Goeiedag, my aramitiese vriende en boerevolk. Ek wil graag vandag, daar's baie mense wat nou baie uitgesproke is en wat uitgewys word as duiwelbesetene en ek weet nie wat alles nie op Facebook. Maar ek wil ook graag vanoggend met julle praat oor die antichrist. Ek wil ook graag met julle praat oor die afgod, die Christen is 'n afgod. Wat ek ook gedien het vir baie lang tyd in my lewe, tot Yahweh my oë en ore oopgemaak het. Ek wil spesifieke vragies vir julle vra, en vir julle vra om te ondersoek, en nie net aan te neem dat ons verkeerd is, of net aan te neem dat julle reg is nie. Maar ondersoek die feite, vra die regte vrae. Julle weet, ons is vir baie lang deur Baalpriesters gelieg. Ons is deur ons eie regering vir ons gelieg. Ons is deur die NG Kerk vir ons gelieg. Hulle lieg nog steeds vir ons. Baalpriesters is nie 'n nuwe ding nie. Baalpriesters kom so lank as wat ons volk is. Wat die volk mislei. Jy weet, ons het uit Europa uit gevlug, ons voorouers. Vir die rede dat hulle nie meer ons Elohim se naam mag genoem het nie. Ja, weet, hulle was verbied deur die konings en die Christelike Kerk om daai naam te mag noem. Daar was vir hulle gesê wat hulle mag lees, maar vir hulle gesê wat hulle mag glo. Dis hoekom julle in Suid-Afrika sit. Ons voorouers het gevlug afvoer. Ons het reg oor die wêreld gevlug. Maar ons wil nog steeds net vashou aan dit wat ons geleer is. Het Rhodesia, die res van Afrika, is allemaal vernietig. En toch was daar Christene. Toch het hulle gebid en gevra, asseblief help ons teen hierdie vyand. Net soos julle vandag in Suid-Afrika bid. Bid daar en alles, hierdie Baalpriesters te glo oor hierdie afgod. Nog steeds buig ons die knieg. Maar daar kom geen hulp. Hoekom? Hoekom vra ons nie daai vraag nie? Dominees gaan vir jou baie slim goed sê, hoekom nie? Baalpriesters gaan vir jou baie dinge vertel, hoekom dit nie gebeur nie. Maar kom ons kom by die kern. Yahweh het 'n volk. Ah, die mitiese volk gekies. Want hy sê spesifiek, ek kies julle bo hulle. Ek is Adamiet. So ek staan 'n kans om deel te wees van daai stamme. Dis die eerste ding wat Yahweh my gewys het. En daarna het ek begin ondersoek instel, gesien wragtig, dit is so. En vir daai volk het hy spesifieke bevele gegee. Waarvan van hy bevele is, wanneer jy in hierdie lande kom, moet jy die vyand tref met die banvloek. Banvloek beteken, daar mag niks oorbly nie. Nie kinders nie, nie lewende beeste, varke, hoenders, kinders, ou mense. Banvloek beteken vernietig hulle. Maar ons het nie. So toe wat het hulle geword? 'N doring in ons vlees, net soos hy gesê het. En hulle sal oor julle heers, omdat julle ongehoorsaam is. Mense, ons het Baalpriesters vandag tussen ons, wat dieselfde ding verkondig as die Katolieke Kerk en die Christelike Kerke vir jare al verkondig het, maar net met 'n bietjie verandering daarin. Hulle het gegaan en mooi naampies bygesit. Op die einde van die dag buig hulle die knieg nog steeds van dieselfde afgod. Hulle het nie teruggekeer na die Elohim van Israel nie. Baie Adamiete ontdek Israel, maar hulle ontdek nooit die Elohim van Israel nie. Ek is 'n antichris. Ek verwerp die Nuwe Testament en ek volg die Ou Testament met die bevele van ons Vader. En voor ons boerevolk en die Adamiet reg oor die wêreld nie terugkeer na Yahweh, gehoorsaam raak aan sy wette, sy sabbat begin heilig, sy feeste te hou, op hou vark eet, op hou verbonde sluit met die vyand. Tot dit nie gebeur nie, mense, kan julle maar bid en bid vir daai afgod, hy kan julle nie help nie. Yahweh het hierdie vyand oor ons aangestel omdat ons ongehoorsaam is, en hy sal ons vernietig, hy het vir ons gesê, het ons daarteen gewaarsku. So as julle verandering wil sien in julle lewens, in ons land, in die wêreld,
sal die Adamiet moet terugkeer na sy Elohim toe, om om verskoning vra vir die feit dat ons 'n knie gebuig het vir 'n vals god. Gehoorsaam raak aan hom. Hierdie Baalpriesters, Eines Bungus, Karel Gericke, Japie van Sail, is leenaars, verleiers en bedreers, net soos die Baalprofete voor hulle. Kom ons vra die regte vrae, ons ondersoek die regte goed, en ons keer terug na ons Elohim. Wat beteken Messiah? Messiah beteken gesalfde. Daar is baie gesalfdes in die Ou Testament. Maar die gesalfde waarvoor die volk Israel wag, is die Messiah wat ons gaan teruglei na Yahweh toe. Wat die tempel gaan herbou. Waar is hierdie afgod van die Christene gesalf? Waar? Karel Gericke, Japie van Sail sê hy is gesalf deur Yahweh. Waar? Waar staan dit? Waar staan dit in die profete dat die Messiah enigiets anders te sal wees as 'n leier? Waar staan dit dat hy 'n half mens, half God is? Waar staan dit? Staan nêrens. Staan hy kom in die bloedlyn van Dawid. Het jy baie mooi die bloedlyne gaan volg, sê agterkom dat die goed wat Karel Gericke en Japie van Sail plaas en Elif de Lange is nie waar nie. Maar ons het die verantwoordelikheid om die boek op te tel, dit te bestudeer en Yahweh te vra om ons ore oop te maak. Tweedens, waar staan dit in die profete dat hierdie Messiah sal verbrysel word? Waar? Waar staan dit dat hy sal een keer kom, verbrysel word, en dan 'n tweede keer sal kom? Waar word die wederkoms geprofeteer, mense? Waar? Maar jy sien, ons wil vashou aan dit wat ons geleer is. Die moeilikste ding in die lewe om te aanvaar, is dat jy gelieg is voor. Jy is gelieg deur jou pa, deur jou skool, deur jou hoof, deur almal wat jou geleer het in jou lewe, as jy voor gelieg. Maar ons wil nie verantwoordelikheid vat om leiers in ons huis te wees, nie, meneere. Ons wil nie opstaan en ons vrouens en ons kinders sê ons was verkeerd. Gehoorsaam raak aan Yahweh en teruggeer aan doen. Ons wil nie dit doen nie. Ons wil nie maklike pad kies. Want is maklik om te sê die wet wat Yahweh vir ons gee is te moeilik. Weet jy wat is moeilik? Ons mag nie steel nie, sê hy. Maar van ons steel. So dan is die wet moeilik. Van ons begeer. Van ons het verhoudings met ons sekretaresses. Van ons slaap saam die vyand. Ja, die wet is moeilik. As jy jou skuldig maak aan die goed, ja, dan is die wet moeilik. Ons ontheilig die Sabbat. Ja, die wet is moeilik. Maar weet jy wat, as ons die Sabbat heilig, dan kan ons nie saam ons vriende braai nie. Vrydag aand nie. Ons kan nie die rugby kyk op Saterdag nie. Ons kan nie langs die rugbyveld gaan staan en vir ons seuns en ons dogters skreeu terwyl hulle aan sport deelneem nie. Ja, die wet is moeilik. Nee, wet is nie moeilik nie. Die wet is moeilik omdat dit nie ons pas nie. Maar Yahweh het nie vir ons die wet gegee en die verorderinge en die reëls gegee om ons te pas nie. Dit is om ons gehoorsaamheid te toets aan hom en hom te behaag. Dis hoekom hy dit vir ons gegee het. En voor ons nie na hom toe teruggaan en om verskoning vra, dat ons net voortgaan om hierdie Baalpriesters, Karel Gericke, Japie van Sail, Eines Bungus se lippe aan te hang nie. Weet, toe ek 'n kind was, en die dominee staan daar voor, en hy het hier al hierdie versies so gememoriseer, het ek altyd gedink, hy is 'n geseënde mens, hy is 'n kind van God. Wow, wat 'n ontnugtering was dit vir my, om uit te vind dat hy maar net 'n Baalpriester was. Hierdie man is al vir jou kom vertel, Karel Gericke en Japie van Sail sal vir jou kom vertel, dat hierdie Hebreeuse woordjies beteken dit en dat. Behold the nails in the hands en al die dinge. Hier is my vraag aan jou.
was daai naam Yahweh dit beteken? Hoekom het die volk 2,500 jaar terug, wat die Hebreeus gepraat het, die Hebreeus geskryf het, wat geleer was in hulle moedertaal, nie geweet dat daai naam dit beteken nie? Verduidelik het vir my. Hoekom het die mense daai persoon verbrysel? Hoekom het hulle hom uitgewys as 'n wicked priest? Sy eie mense wat sy eie taal gepraat het om verwerp. Nou kom slim boerseentjies. Kom vertel vir julle dat hierdie naam dit beteken. En hulle kry julle om nog steeds die afgod te dien. Precies wat julle gedoen het in die kerk. Niks anders nie. Nou vra ons vir mekaar, hoekom ons dan nie, hoekom hoor Yahweh ons nie? Hy weet, ons is nie gehoorsaam aan hom nie. Hy kan ons nie hoor nie. Hy het sy aangesig vir ons verberg. En ek sê vir julle, waarskie julle, het nie een verskoning meer verder. Was baie mense soos ek, wat dees daar op Facebook vir julle waarskie. Baie mense wat vir julle sê, ons dien af God. Ons is die antichrist wat julle waarskie. Net so het die volk nie vir Noag geluister nie. Net so het die volk nie vir Lot geluister nie. Net so wil die volk ook nie vir ons luister nie. En voor ons nie terugkeer nie, voor ons nie hierdie verbonde verbreek met die vijand nie, kan en sal hy ons nie verhoor en verlos nie. Want hy het ons beloof dat hy ons sal vernietig. En hy is besig om ons te vernietig. Maar ons bly hierdie Baalpriesters glo. Maar weet jy wat, my vriend? Ons mans moet opstaan en herken ons as verkeerd. Gaan terug woord toe, meneer. Jy is aangestel as die hoof van jou huis. Leer jou vrou en jou kinders reg. Anderste, wat staan in Jeremia? As jy hulle nie reg leer nie, is hulle bloed op jou hande. En ek wil jou vandag uitdaag. Daar is net een wat reg is. Daar is net een godsdienst. Daar kan nie twee godsdienste wees nie. Net soos ek jou vandag het vertel, ek en jy het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. En ek daag jou uit. As ek verkeerd is, bring vir my die bewyse. Gaan ondersoek en bring vir my die bewyse en waarskie my, want jy het 'n verpligting teenoor my. Want in Jeremia staan, as jy my nie reg help nie, dan is my bloed op jou hande. Maar as ek reg is, het jy ook een verpligting om op te staan, mans genoeg te wees en te sê ek was verkeerd. Terug te gaan na jou vrou, jou kinders en jou familie toe. En jou vriende. Te gaan herken en hulle te begin reg leer. Want as jy dit nie doen nie, is hulle bloed op jou hande. So kom ons vat die uitdaging. Ons hou op luister na hierdie Enes Boongus, wat bid daar hou. Mense geld vra daarvoor, dan gebeur niks. Hoekom het 'n man van God nodig om 2 miljoen mense saam met hom te trek om te kan bid? Hoekom het hy hulle geld vra? Moses het nie 'n skare nodig gehad nie. 'N man van God het nie nodig om met Yahweh te kan praat nie. Hierdie bogtwak in ons sin, wat ons, die vrees wat in ons ingedruk is, van ons het 'n bemiddelaar nodig. Wys vir my in die Ou Testament, waar staan dit dat Yahweh sê, ons kan nie na hom toe kom nie? Waar staan dit dat as ons omdraai en ons sondes aan hom bely en hom om verskoning vra, dat hy nie ons gebede sal hoor nie? Daar staan geskryf, as jy wegdraai van jou sondes, terugkeer na my toe, dan sal ek nie weer aan jou sondes dink nie. Van die Ou Testament, ons nie bemiddelaar nodig nie. Dis alles bogtwak in ons in, wat hierdie Baalpriesters aan ons verkondig is vir jare. So ek jou gesê het, ek daag jou uit. As ek reg is, om te herken, na jou vrou en jou familie te gaan, boek op te neem, die punte te vergelyk, die vraag te vra, en een mans genoeg te wees, te sê ek het 'n fout gemaakt, jou knieg voor Yahweh te buig, en om te smeek vir sy vergifnis. En as ek verkeerd is, bring die bewyse, dan praat daar oor. En ek sê vir jou, as ek verkeerd is, sal ek my knieg buig, en ek sal mans genoeg wees om te herken. Maar ons
Aramiet en die boerevolk moet terugkeer na ons ware Elohim. Jan Jahwe is sy naam. Maar terugkeer na hom toe, om verskoning vra, en dan alleenlik sal hy vir ons begin luister en ons situasie verander. Dankie.